Centurion Akademie, regkry vir werkkry. Die nuwe akademiese jaar is om die draai en ek gesels met Noleen en Theo van Centurion Akademie oor wat hulle alles bied. Noleen, vertel ons 'n bietjie van julle oop dag wat hierdie naweek plaasvind. Baie dankie. Ons oop dag is komende Vrydag en Saterdag. Ons is beskikbaar Vrydag van 3 uur tot 5 uur die middag en dan Saterdag van 9 uur tot 2 uur. Ons kampusse is ook beskikbaar. Ons kampusse is by Highveld Campus, Soma Campus en dan nou ook ons Banklaan Campus. Al drie kampusse is in Centurion gebaseer. En dan het ons ook ons oop dae by ons kampusse in Witbank, Bellville, Klerksdorp en Rustenburg. Rustenburg, yes. Jo, dis op baie plekke. Ja. Theo, wat is die verskil tussen 'n privaat instelling soos Centurion Akademie en 'n staatsuniversiteit? Die belangrikste is eintlik die ooreenkomste. So ons is op dieselfde vlak geakkrediteer en geregistreer. Wat dit vir ons baie belangrik maak in die privaat sektor, is dat ons moet altyd bewys dat ons op daardie hoë standaarde voldoen en dat ons ons studente regkry vir die markplek. Die groot verskil is maar dat ons nie staatsbefondsing kry nie. En dan op die studentelewe kant is ons natuurlik vrygestel van al die politiekery wat tans in die groot universiteite plaasvind. So dit maak van ons 'n redelike veilige plek waarop ons trots is. Die ander groot verskil in die markplek is dat die Engelse mark groot is in tersiêre privaat onderrig en die Afrikaanse mark begin nou maar eers daarin groei, net soos dit in die privaat skole tans gebeur. Ek sien julle is ook die enigste privaat instansie wat elektroniese ingenieurswese aanbied. Dis jou meer senior tipe gevorderde kursus daai, né? So dis 'n 3 jaar diploma, en waarvan die 3 jaar diploma jy in jou derde jaar jy al jou werksgeïntegreerde leer voltooi. So dit is met ander woorde jou laaste 6 maande van jou 3 jaar diploma. En die voordeel by ons is as jy by ons studeer is, na hierdie 3 jaar voltooi is, dan stap jy uit by ons en jy het 'n kwalifikasie en jy het ook daai praktiese ervaring wat baie in vandag se wêreld tel. En dan aan die ander kant het ons ook ons N-kursusse. Ons bied huidiglik ons N1, N2 en N3 aan. Wat jy dan daarna kan jy selfs die arbeidsmark betree as jy sou wou of dan nou jou ambagsopleiding doen. En daai N1 tot N3 tel ook vir jou as 'n oorbruggingsjaar, as ek dit so kan sê, om in jou elektroniese ingenieurswese ook te kan ingaan. So daar's regtig baie opsies en jy kan dan self ingaan ook in jou N4, 5 en 6. Ons wil ook net graag ons kykers ook herinner dat ons, indien julle nou registreer tot en met ons oop dag, ons wel 'n spesiale aanbod ook hardloop op al ons kursusse, waar as julle registreer tot en met Saterdag, dan ontvang julle R2000 afslagbedrag of dan nou 12% korting indien julle die volle bedrag vooruit wil betaal. Sjoe. Ja. Mense dink seker baie keer dat omdat dit 'n privaat instelling is, dat die studentelewe skibreek lê, maar dit is glad nie die geval by Centurion Akademie, hoor ek nie, né? Ja, jy het heeltemal reg gehoor. Omdat ons 'n wye spektrum van studente het, is dit vir ons geweldig belangrik om ons studentelewe te bevorder. En die manier hoe ons dit regkry, is deur ons studenteraad. So ons studenteraad word deur ons studente verkies elke jaar. Ons sit hulle deur 'n opleidingsprogram en hulle is dan verantwoordelik om studentelewe te bevorder. En dit gebeur tussen al ons kampusse natuurlik. Die spektrum van aktiwiteite is natuurlik wyd. Dit is van kultuur, sosiaal, ons is baie groot op sport en ook godsdiens. Ja, ons volgende groot aktiwiteit is natuurlik Lentedag wat oor 'n maand van nou af is, wat 'n groot item op ons dagboek is. Dan het ons 'n golfdag en dan ons jaareinddiné. Jogg, dis lekker goed wat voor lê. Nou gaan besoek gerus Centurion Akademie. Dit is baie maklik, www.ca.ac.za. Jy kan hulle ook skakel by Pretoria 648 9700. Bly ingeskakel vir nuus, weer en verkeer. Centurion Akademie, regkry vir werkkry.